Dit is baie kere vir ons so maklik om mense daar buite te vergewe, vry te spreek. Ons besef dit. Ek moet vryspreek, ek moet vergewe, anders te kan God my nie vergewe nie. Maar het julle ooit gedink en besef julle dat jy ook nodig het om jouself vry te spreek? Jy het ook nodig om in die spieël te kyk en vir daai persoon te sê, ek vergewe jou, Letitia, wie ook al jy is, sit jou naam daarin. Gaan staan voor die spieël en dan kyk jy hoe maklik is dit vir jou om te glo goeie goed oor en vir daai persoon wat in die spieël vir jou kyk. Ek wil jou vra, boetie, sussie, kind van God, watter gedagtes, nê, koester jy oor jouself? Watter gedagtes groei daar? Die gedagtes wat vir jou sê jy's niks werd nie, die een wat vir jou sê jong, onthou jy? Onthou jy wat het jy gedoen? Man, as mense net geweet het, jong, moeilikheid. Of kuier in jou kop. Ek is bloedgewas, ek is wit gewas deur Jesus se bloed. Julle, dit is wat Jesus gedoen het. Hy het ons heeltemal vrygekoop.